Ek gaan sommer onmiddellik wegvaar met my preek, geliefdes. Vader, in die naam van Jesus, Here, ek kom vanmôre nie uit myself uit die Here, want uit myself uit kan ek vanmôre niks vermag nie, Here. Daarom kom roep ek die naam vanmôre opnuut aan, Here Jesus. Here, wees U nou vir my 'n God van baie nabyheid, Here. Rig my voetspore vanmôre op, Here. Maak my lig, Here. Maak my skoon, Here. Heilig en reinig my vanmôre. Kom salf my tong en my lippe dat ek vanmôre sal sê, so spreek die Here van die leerskare, dat U vanmôre sal onderneem, Here Jesus, Here. Here, kom vanmôre, kom seën die atmosfeer, kom heilig die atmosfeer, Here. Dat U vanmôre die God, Here, die onsigbare God, Here, opnuut, Here, in ons midde kom word, Here. Dat U sal toelaat, Here, dat die Heilige Gees vanmôre sal beweeg, Here. Want vanmôre kan ons niks sonder die Heilige Gees doen nie, Here. Ek loof, ek prys U, al die lof, die eer, die aanbidding kom U vanmôre toe, Vader. As ek dit bid in die naam van Jesus met baie danksegging. Amen. Wat is so wonderlik vanmôre met die gesegde "in die naam van Jesus"? Ons skrifles kom uit die boek van Handelinge, die boek waarop JMI vanmôre gebou is. Handelinge hoofstuk 3 van verse 1 tot en met vers 10. En moenie vir my vanmôre sê, ja, ek het al 100 keer die skrif gehoor nie, maar die Here het vanmôre nog 'n 100ste keer 'n nuwe boodskap vanmôre vir jou, geliefdes. As jy dit sê, amen. Die genesing van die verlamde man. Een middag 3 uur, die tyd van die gebed, was Petrus en Johannes op pad tempel toe. Net toe word daar 'n man aangedra wat van sy geboorte af 'n lam was. Sy mense het op elke dag by die tempelpoort, wat Mooi Poort genoem is, neergesit om by die tempelgangers te bedel. Toe hy vir Petrus en Johannes sien, net voor hulle in die tempel ingaan, het hy vir hulle iets gevra. Petrus en Johannes kyk hom toe stip aan. En Petrus sê, "Kyk na ons." Toe kyk die man na hulle in die hoop dat hy iets van hulle gaan kry. Maar Petrus sê, "Geld het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop." Hy vat toe die man sy regterhand en help hom op en onmiddellik het sy voete en enkels sterk geword. Hy het opgespring en regop gestaan en hy kon loop. Daarna het hy saam met hulle in die tempel ingegaan terwyl hy geloop en gespring en God geprys het. Al die mense het gesien dat hy loop en wat voor die tempel by die Mooipoort gesit en bedel het, was hulle baie verbaas en verwonderd oor wat daar met hom gebeur het. En vanmôre, geliefdes, wil ek met u praat rondom 'n eenvoudige tema: die geweldige krag in die naam van Jesus. En ek wil my boodskap begin deur te sê dat ek en u gaan vanmôre so deur baie baie stryde. Ons gaan vanmôre deur baie storms. Soms keer lyk dit vir ons of die storm vir ons gaan verpletter. Soms lyk dit vir ons, geliefdes, of ons met ons rug teen 'n muur staan, maar dit het vandag tyd geword dat ek en u vir ons werklik moet vasanker aan hierdie naam. Want die tyd is besig, geliefdes, om uit te loop. Sterf ek en u vanmôre sonder hierdie naam, sê die Bybel, gaan ons hel toe. En die hel is vanmôre 'n werklikheid. Woorde is. is so mooi. En Tramaine Hawkins sing dit so pragtig. Nou ek is baie baie lief vir Southern Gospel, geliefdes. En die song gaan as volg: "Who is it who walk the streets of Galilee, healing the sick and setting the captives free? Do you know who it is? Who is it who for sinners shed his blood? Now for cleansing all can cleanse beneath that flood. Yes, it's Jesus. But do you know who he is?" Ken jy vanmôre vir Jesus, geliefdes? Weet jy vanmôre waarvoor hierdie naam staan, geliefdes? Het jy al tyd gemaak, geliefdes, om die hart se deure oop te maak vir hierdie naam? Want vanmôre kan ek vanaand hier staan, voor staan ek hier as die bringer van goeie nuus, soos Tammy gedans het. There is power in the name of Jesus. Kan jy vanmôre getuig vir wat die Here eens op 'n tyd in jou lewe kom doen het? Wie is hy wat 2000 jaar gelede sy lewe vir ek en u afgelê het aan 'n houtkruis op Golgotha? Wat 'n duur prys betaal het vir die redding van my en u kosbare siele, geliefdes. Vanmôre is sy naam nog steeds Jesus Christus, die God van die onmoontlike. Ken jy hom persoonlik vanmôre? Hy is vanmôre nog steeds, sê die gesang, die ewebeeld van God, ons Vader, en God se liefde skyn vanmôre vir ek en u deur sy seun Jesus Christus. En hy word nie vanmôre verniet genoem die blink môrester nie. Hy word nie vanmôre verniet genoem die lelie van die dale nie. Hy word nie vanmôre verniet genoem die soetroos van Saron nie. En ek het die vanmôre kan getuig, geliefdes. Dat was daar een op 'n tyd baie baie bitterheid in ons lewe. Soos Naomi vanmôre kan getuig het. Maar die soetroos van Saron het ek in diese pad langs gekom. En hy die soetheid kom terugplaas in ons lewens, geliefdes. En vanmôre, geliefdes, staan ek hier as die bringer van goeie nuus. Nie uit my eie krag uit nie, of nie vanmôre in my eie naam nie, maar in die naam van Jesus Christus. Vanmôre, soos die tema vanmôre sê, geweldige krag in die naam van Jesus. En vanmôre is Jesus ons enigste en grootste bron van vreugde. Die hoop wat ons dra en die kragtigste dryfveer om vanmôre aan te hou. Sy liefde maak ons sterk genoeg vir enige situasie en vanmôre is ek en u veilig in sy arms. Ek weet dinge is nie altyd maklik nie. Miskien voel jy vanmôre af, geliefdes. Miskien wil jy dalk tou opgegooi het. Dalk het iets nie uitgewerk soos jy gehoop het nie en voel of dit alles verlore is. Maar vanmôre, solank jy asemhaal, solank jy die son elke oggend sien opkom, is daar nog 'n kans, want vanmôre is daar krag in die naam van Jesus. Daar is nog soveel moontlikhede om jou drome vanmôre te bereik. En vanmôre wil ek veral gesels met ons jong mense. Hulle staan vanmôre op die drempel van hulle toekoms. Maar ek kan vanmôre sê, 'n toekoms met hierdie naam uitgegraveer hier aan ons aardse tafels is vanmôre 'n blink toekoms vir ek en u. Daar is nog soveel moontlikhede om jou drome te bereik, om jou familie te sien herstel, om genesing te kry, fisies en geestelik. Ek ken nie vanmôre, geliefdes, u se situasies nie, maar ek ken vanmôre iemand wie vanmôre nog steeds in staat is om die onmoontlike moontlik te maak. Ek ken vanmôre iemand wat ons diepste seer kry vanmôre ken, geliefdes, en sy naam is Jesus, en in sy naam vanmôre is daar geweldige krag. Niks is onmoontlik vir die Almagtige nie. Vanmôre wil ek jou sê, geliefdes, as jy vanmôre in jou ellende nog sit, as jy vanmôre nog aan jou droefheid sit, as jy vanmôre nog vol van die probleme is, wil ek vanmôre vir jou sê, in die naam van Jesus, staan op, droog jou trane, loof die Here en hou jou oog gefestig op Jesus Christus. Dit sal jou beproewing, dit sal jou geloof versterk. Jy sal ten volle vanmôre vreugde ervaar, selfs te midde van jou beproewing, terwyl jy vanmôre sy grootheid aanskou. Onthou, hierdie oomblik is net tydelik. God het vanmôre groot dinge vir jou beplan. Vertrou hom, loop hand aan hand met hom en oorwin die reuse in sy naam. Selfs Jesus het gesê vir die mense, selfs Jesus het dit gesê vir die mense, is dit onmoontlik, maar God is alles is moontlik. By God is alles vanmôre moontlik, volgens Matteus 19 vers 26. Vanmôre sê ons tema, die geweldige krag in die naam van Jesus. En volgens Filippense 2, 9 tot 11 word daar verklaar, daarom het God hom ook tot die hoogste posisie verhoog en aan hom die naam gegee wat belangriker is as elke ander naam. So sal by die noem van Jesus, sy heerlike naam, elke knie in die hemel en op die aarde en onder die aarde buig, en elke tong sal bely, Jesus Christus is Here vanmôre. En so sal God die Vader verheerlik word, geliefdes. Die naam van Jesus is vanmôre nie net 'n woord nie, maar 'n lewende werklikheid vol krag en vol belofte. Dit is van redding, gesag en oorwinning wat vir ons hemelse vryheid vanmôre bring, geliefdes. En vanmôre wil ek vir u sê, niks is onmoontlik in sy naam. Soos die koortjie gaan, geliefdes, niks is onmoontlik in sy naam. Dan sê nog 'n lied sê, there is something about that name. Vanmôre is daar krag in die naam van. van Jesus. En vanmôre kan u vanmôre hand in eie boesem steek dat eens op 'n tyd gelede het u ook deur 'n probleem geworstel. Weet nie of dit dalk in die huis was of dit met die kinders was of dit met die man was en dit het gelyk of u met die rug teen 'n muur staan en het nie geweet herwaarts of derwaarts nie. Maar ek het vanmôre vir u die antwoord: daar is krag in die naam van Jesus. Die worship team gesing het 'n berg te hoog dat Jesus dat nie kan plat maak nie. Daar is nie vanmôre 'n storm te groot dat die nie naam dat die vanmôre dit kan stil maak, die geliefdes. Daar's die vanmôre 'n donkerte waar jy ek die vanmôre dat gaan dat hy die vanmôre die lig in daardie situasie vanmôre kan kom raak nie. Daar is vanmôre geweldige krag in die naam van Jesus. Dit lyk of alles verby was met Jesus. Word hy gekruisig, word hy in 'n graf neergelê. Hey, ek sê vir jou, een Sondagoggend toe die vroue by die krag kom, by die graf kom, was die steen weggerol en die graf was leeg, want daar is vanmôre nog steeds krag in die naam van Jesus. Hy het die dood oorwin en deur sy oorwinning het ek in die vanmôre vrye gang na God ons Vader. Nie net vrye gang na God nie, maar die hemelse prys is betaal vir ek en u. Net vir die feit dat daar vanmôre geweldige krag in die naam van Jesus is. Weet Johannes 3, Johannes 16 vers 23 verklaar dat wat jy ook al die Vader in die naam van Jesus vra, hy dit vanmôre vir jou sal gee. Nie vanmôre aan 'n profeet, 'n valse profeet se naam nie, nie vanmôre aan 'n valse apostel se naam nie, maar wat die vanmôre die Vader vra in die naam van Jesus. Dit, die Bybel sê dit sal hy vir jou gee. Vanmôre wil ek vir sê, geliefdes, moenie vanmôre dat ek nie vanmôre soos wit gewaste grafstene is nie, geliefdes. Moenie vanmôre dat ek nie hygelaar sit hier die voor die troon van God, die geliefdes. Is die naam werklik vanmôre deel van jou lewe? Stap jy vanmôre werklik 'n pad met hierdie naam hier diep in jou binneste, geliefdes? Want Jesus verklaar, hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, en niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hoor wat ek sê. Niemand gaan na die Vader behalwe deur my nie. Mag die Here vir hulle vanmôre genadig wees. Hulle wat sê, hulle die sleutel tot die hemelpoort. Mag die Here hulle kosbare siele vanmôre kom red. Gelees het uit Handelinge 3 sê vers 6, ek ken mos vanmôre die gedeelte waar dit van praat toe die verlamde man vir Petrus en Johannes sien aankom, was daar 'n verwagting hier diep in sy hart dat hy 'n almoes van hulle af sal kry. Nou vriendie waar geliefdes, as ek vanmôre die Here kan kry. Hoekom sal ek vanmôre vir 'n almoes smeek, geliefdes, of bedel? Maar die Bybel sê, toe Johannes en Petrus by hom kom voordat hulle die tempel ingaan, het Petrus na die verlamde man omgedraai en hom diep in sy gesig gekyk, geliefdes. Dit het tyd geword, geliefdes, dat ek en jy ons vyande moet diep jonga. Kyk hom in sy gesig. Want die geweldige krag in die naam van Jesus is vanmôre hier binne in jou. En Petrus sê vir hom: "Silwer en goud het ek nie, maar wat ek vir jou kan gee, in die naam van Jesus, staan op en loop. In die naam van Jesus, staan op en loop." En Petrus, die Bybel sê, Petrus het hom by die hand geneem en sy enkels en sy bene het sterker begin word. Hy was nie meer wankerig nie, geliefdes. En sommige kere, wanneer ek en in die storms gaan, dan begewe ons gemoed vir ons geloof verlaat ons. Maar ek het nie vergeet so gou dat die Here ons net nou kies uit 'n storm kom uitdaag, geliefdes. En die blind en die verlamde man was genees van sy lamheid in die naam van Jesus. Maar hy het nie stil gebly nie. Hy het nie stil gestaan nie. Hy het die Here begin te prys, geliefdes. Hy het die joy van die Here hier diep in sy binneste gekry. In sy maag was daar 'n lekker smaakie. En die Bybel sê, hy het gehappel. Hy het gehappel van blydskap net vir die feit dat hy 'n aanraking gekry het. 'n Alledaagse naam nie, maar in die naam van Jesus. Boas sê die koortjie, soos ek vir sy sê gevra het, "In the name of Jesus, I've got the victory." En ek dink, geliefdes, as ek nie daardie tyd in daardie geselskap was, sou ek sekerlik gehoor het hoe die verlamde man sing, "In the name of Jesus, in the name of Jesus, I've got a victory." En Handelinge 2 vers 38 roep Petrus elke mens om hulle te bekeer en gedoop te word. En gedoop te word in die naam van Jesus. Jesus, hallelujah. Amen. Nie in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees nie, maar in die naam van Jesus. Because there's power in the name of Jesus. There is healing in the name of Jesus. There's salvation in the name of Jesus. En nou het ek vir julle goeie nuus, geliefdes. As jy dit nie geweet het nie, sê Petrus, in die naam van Jesus van Nazareth. Vanmôre wil ek vir julle dit voorhou dat nadat jy dit gehoor het, moet jy 'n betere sienswyse het van die naam Nazareth. U moet 'n groter liefde kry vanmôre vir die naam Nazareth. Nazareth beteken die uitspruitende een of tak. Dit is afgelei van die Hebreëse woord netzer wat verwys na 'n loot of takkie wat uit 'n stomp groei. En in Johannes 15 verklaar Jesus: "Ek is die wingerdstok, julle is die lote." En vanmôre, geliefdes, is die wingerdstok die bron van lewendige krag en voeding vir die lote. Luister dit hier sê Jesus: Sonder hom, voor dit sê, voor ek weer sê, vanmôre is die wingerdstok die bron van lewe, krag en voeding vir die lote. En die lote is vanmôre niemand anders as ek en u wie vanmôre hier sit nie. Jesus sê sonder hom kan ons niks doen nie. En vanoggend, geliefdes, wil Jesus aan my en u sê: wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle aan niks doen nie. Verlosser, want in Matteus 1 vers 21 kry Josef die opdrag: jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. En vanmôre, geliefdes, is Jesus, die naam Jesus, afgelei van die Hebreëse naam Joshua, wat beteken die Here red. En vanmôre, alles is nie vanoggend vir ek en u verlore nie, geliefdes. Want vanmôre wil Jesus opnuut ek en u se ware vriend kom word, geliefdes. Want die gesang sê, daar is maar net een ware vriend. Nie jou neighbor nie, nie jou niggie of jou ma of jou pa nie. Vanmôre wil ek jou sê, daar is vanmôre maar net een ware vriend. En sy naam is Jesus. Vanmôre, geliefdes, is daar geweldige krag in die naam van Jesus. En vanmôre sê die koortjie, ons hoef nie te vrees of ons hoef niks te twyfel. Want as ons vanmôre, geliefdes, deur hierdie naam gaan, of in die naam deur 'n probleem gaan, geliefdes, hoef ek en u vir niemand en vir niks te vrees nie. Want Dawid sê in Psalm 23: "Die Here is my herder, ek kom niks kort nie." Hy gaan verder en hy sê, al gaan ek ook deur 'n dal van doodskade weer, sal ek geen onheil vrees nie. Want hy, die naam met die geweldige krag, is binne in my. En kan u vanmôre sê, geliefdes, hierdie naam met soveel geweldige krag is vanmôre binne in u, geliefdes. Vanmôre wil ek teruggaan na Nazareth. Kan daar vanmôre iets goed uit Nazareth kom? Ja, Jesus was van Nazareth. Môre wil ek self verder gaan toe ek eens op 'n tyd hierdie getuienis kom hoor het, wil ek verder gaan. Kan daar vanmôre iets goed uit Eikestraat uitkom? Maar ek wil vanmôre vir sê, een Sondag môre, toe sy nog vir half Besope bevind in die teenwoordigheid van hierdie naam, was haar lewe radikaal verander. Kan daar vanmôre iets goed uit Manenberg uitkom? Ja! In die naam van Jesus. Net voordat die gangsters hom wil beet kry, vat die Here hom weg uit Manenberg uit, want die Here het 'n nuwe plan vir sy lewe gehad. Kan daar vanmôre iets goed uit Kayamandi uitkom? Ja, vanmôre is daar nog steeds geweldige krag in die naam van Jesus. Oh, halleluja! Sy word nie vanmôre nie meer Jada genoem nie. Want die Here het 'n nuwe betekenis in haar lewe kom gee, geliefdes. En vanmôre, as ek terugkyk na my eie lewe, wil ek sê, kan daar iets goed uit 39 Karimstraat kom? Wil ek sê, ja, vanmôre is daar nog steeds krag in die naam van Jesus. Toe die duiwel my oë kom toedruk het, fakkel of pyl, kom hierdie naam in my lewe en hy verander my lewe radikaal. Geliefdes, kan daar vanmôre iets goed My God. Kan daar vanmôre iets goed uit Jayama kom? Halleluja! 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 Ja, daar kan iets goed uit Jayama kom vanmôre, geliefdes. Want hierdie kerk was nie vanmôre verniet gebou op die fondament van die boek van Handelinge wat praat van Jesus se wonderwerke. Vanmôre, geliefdes, staan ek hier as die bringer van goeie nuus. Dat hierdie naam kan vanmôre nog steeds red. Hierdie naam kan vanmôre nog steeds verander. Niks is onmoontlik vanmôre in hierdie naam. Halleluja! Daar is vanmôre nog steeds geweldige krag in die naam van Jesus. Mag die Here vir my seën, mag hy vir u seën in hierdie geweldige naam van môre. Jesus Christus van Nazareth. Halleluja!